En ek het so rukkie terug op ietsie van Psalm 23 afgekom, wat ek toe gesê het en gesê, weet as dit my beurt is, wil ek hierdie graag aanbied vir die mense, of vir my groepie. En ek glo nie, daar's nie iets soos toeval volgens my nie. Die Here beplan alles altyd so mooi, en as mens terugkyk in jou lewe, beplan hy perfek wanneer wat moet gebeur. En ek glo nie, 'n ding gebeur sommer net toevallig nie. En so is dit nou my beurt hierdie week om by die selgroep die woord te bring. En ek weet almal, as ons nou dink aan Opstanding Sondag, dan ken jy nou Psalm 22 wat profeteer van die kruisiging. En net soos ek nie glo in toeval wat in jou lewe gebeur nie, glo ek die Bybel is ook spesifiek in 'n spesifieke volgorde geskryf. Elke hoofstuk, elke boek is so gearrange, weet ek van nou divinely appointed, elke boek in die Bybel. En so glo ek Psalm 23 kom so mooi na Psalm 22 wat vir ons van die kruisiging profeteer. En hier in Psalm 23 is een wat ons almal glo ek ken. Ons almal weet hoe klink hy, ons leer hom van kleins af. Dis een wat ons memoriseer in die kinderkerk. En hy kom so mooi en hy verduidelik vir ons net weer eens die Here se hart. Daar waar ons nou hierso in awe kan staan en sê, heilig, heilig is die Here. Die gordyn het geskeur, ons kan in sy teenwoordigheid ingaan. En dan kom Psalm 23 so mooi vir my, en hy wys net vir ons die Here se hart vir ons. En nou 'n ruk terug het die Here vir my net gewys, met Psalm 23 moet ek regtig 'n studie gaan doen, spesifiek oor die skape. Hierdie is nou die een Psalm reg deur die Bybel lees ons, waar die Here vertel, hy is ons herder, of iemand observeer die herder in sy skape, maar in hierdie spesifieke Psalm word geskryf uit die oogpunt uit van die skaap, uit die oogpunt uit van ons as sy skape, en dit maak dit vir my so spesiaal, en ek het gevoel, ek moet regtig net 'n studie gaan doen, oor die skaap en die herder aspek van hierdie Psalm. Ek gaan hom eers vir ons lees, Psalm 23. Die Here is my herder, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en die staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. En net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Nou, meeste van julle het seker al iewers een of ander video oor 'n skaapie gesien, waar ons vergelyk word met skape, en dit is gewoonlik baie snaakse, vergelykings wat ons maak. Ek weet, daar's een wat die ronde gedoen het van 'n skaap wat in 'n sloot induik, en dan kom die boer nou en hy haal hom uit die sloot uit, en dan hardloop die skaap reg weer en gaan duik weer in dieselfde sloot. En ek dink ons is baie keer presies dieselfde. Ek dink dit vat nogal humility om te erken jy's 'n skaapie voor die Here, want hulle is nie die slimste diere nie. Hulle het regtig soveel lyding nodig. En dan besef mens net weer eens, ons het regtig daai lyding nodig van die Here af. En ek het so gevoel om nou te fokus op daai tyd. Baie keer lees ek die Bybel uit my eie verwysingsraamwerk uit. Ek lees om hoe ek die wêreld om my sien. En is baie keer, ons het nou Bruce Wilkins het 'n paar van sy kursusse gedoen, en elke keer gaan trek hy die vers so mooi uitmekaar uit, en besef jy hoe belangrik dit is om die woord net in konteks te lees. Almal sê altyd lees in konteks, maar dit is ook belangrik om te lees van die tyd waarin dit geskryf is, vir die area waarvoor dit geskryf is, vir die kultuur wat daar gebeur het. En nou hierdie spesifieke een het vers 1 of vers 2, ekskuus, my opgeval, wat hy sê, hy laat my lê in groen weivelde. So wanneer jy dink groen weivelde, dink ek ons almal dink in hierdie luscious groen grasies, oral waar jy kyk, dis sag, jy kan piknik hou daarop, jy kan lê, weet jy, die oorvloed in alle aspekte as jy dink groen weivelde. Maar as mens nou fisies gaan kyk na die tyd waarvoor hierdie geskryf was, daar's 'n pastoor, Ry van der Laan, hy's Engels, so ek weet nie of ek dit moet sê Ry van der Laan of iets soos dit nie, maar hy gaan fisies met sy studente in Israel in die weivelde, in die heuwels in, en daar gaan studeer hy met hulle die area, hoe dit eintlik gelyk het daarso. En ek weet, toe ons nou van Mpumalanga aftrek, daar is dit regtig groen, hierdie sagte weivelde wat jy sien, en toe ons in die Vrystaat kom, was dit vir my so eintlik geel, dood. Maar hoe langer mens nou hier bly, besef jy, dis eintlik groen, as jy kyk. Dit lyk vir iemand wat dalk van Barberton afkom, daar waar alles groen is die heeltyd, lyk dit vreeslik dor, en dit lyk droog hierso. Maar as jy gaan kyk, vir ons wat nou hier in die Vrystaat bly,
in reenseisoene, dan dit lyk vir ons groen, dit lyk vir jou lieflik. Ek dink ek het 'n prentjie daarso op, wat ek vir Ella sal vra om op te sien. Nou dit is 'n prentjie van hoe dit in Jerusalem lyk in die reenseisoen. So dis groen, daar's groenigheid, maar dis nie hierdie lieflike groen weivelde waarin jy kan gaan rondrol nie. Nou moet jy ook nou dink, hoe gaan dit lyk as dit nou nie groen, as dit nie reenseisoen is daar nie. Ek dink as ek gaan oplees, hulle kry min of meer dieselfde reënval as ons hier in Vrystaat. So dit is min of meer dieselfde, dit is nie reg deur die jaar groen nie. Nou, dit is my so ek nou gaan oplees het hieroor spesifiek, dit is nie hierdie groen weivelde van oorvloed nie. Die herder vat hulle skape deur hierdie heuwels, hulle stap op sulke paadjies, en daar is genoeg vir die skaap om gevoed te wees vir vandag. Hulle sorg dat die skaap kos het vir vandag. En dan gaan hulle môre en hulle soek 'n ander groen plekkie waar hulle vir die skape kan kos gee. En dit is so opvallend by Onse Vader wat sê, gee my vandag my daaglikse brood. Nie noodwendig in oorvloed nie, maar my kos vir vandag wat ek vandag nodig het. Fisies, emosioneel, geestelik. En daar's 'n gebed in Spreuke 30 wat ek graag vir julle wil lees. Ek gaan hom uit die Passion Translation uitlees. Wat my so aangegryp het by hierdie konsep van my brood vir vandag. Spreuke 30 vers 8 tot 9 sê, empty out of my heart everything that is false, every lie and every crooked thing, and give me neither undue poverty nor undue wealth, but rather feed my soul with a measure of prosperity that pleases you. May my satisfaction be found in you. Don't let me be so rich that I don't need you, or so poor that I have to resort to dishonesty just to make ends meet. Then my life will never detract from bringing glory to your name. So net soos hierdie skape so afhanklik is van 'n herder, om vir hulle te sorg dat hulle vandag gevoed word, is ons afhanklik van die Here. En ek dink meeste van ons kan getuig in ons lewe hoe afhanklik ons is van die Here, om te sorg dat ons vandag kos het, om te sorg dat ons vandag deur die dag kan kom van vandag. Nie noodwendig in oorvloed in hierdie groen weivelde nie, maar waarlik dit wat ons vandag nodig het. En môre bekommer die herder weer jou oor waar die kos vandaan kom. Dis nie ons, die skape bekommer nie of hulle môre gaan kos kry nie. Hulle weet hulle gaan kos kry. Hulle herder gaan vir hulle sorg in die dag van môre. En dan nog 'n interessante ding wat ek nou geleer het oor skape terwyl ek nou so opgelees het, is dat skape nie somme oor die algemeen daarso gelê of geslaap het nie. En hier's dalk 'n paar skaapboere hier wat nou vir my meer kan vertel oor skape. Maar hulle is oor die algemeen verskriklike bang diere. Hulle skrik vir alles. Hulle skrik vir hulle eie skaduwee as dit te vinnig beweeg. Hulle is bang diere. En as mens nou dink aan ons as mense wat vergelyk word hier aan skape, is ons ook maar baie vinnig om in vrees te vas te val. En dat ek nou hier gelees het, is spesifiek skape sal nie somme lê of slaap nie, maar as hulle herder naby hulle was, as hulle herder kon sien, kon hulle rus. Want hulle kon weet hulle herder is daar, hulle kan sien, hy is daar, hy gaan hulle veilig hou. Hulle het daai sekerheid in hulle hart gehad, dat die herder hulle gaan beskerm. En dit was so opvallend om te weet, ja, hulle herder is daar, maar as hulle nie hulle herder fisies kan sien nie, gaan hulle nie veilig voel nie. En hoeveel keer hou ons dalk nie God in ons viewpoint nie. Hy is nie die een waarop ons fokus nie. En wanneer ons fokus afdwaal na ander dinge, ons fokus op die veld daar buite waar die roofdiere dalk weggryp. Ons fokus op hier waar daar dalk 'n bossie is wat ons nie kan sien wat daar binne aangaan nie. Maar ons fokus is nie op die Here, op ons herder, wat ons weet ons gaan veilig hou nie. En dan gaan jy bang wees, jy gaan onrustig wees. Vrees gaan vir jou wakker hou in die aand. Ek weet dit is makliker gesê as gedaan, want mense lê maar wakker party aande, maar dan dink ek is dit belangrik vir onsself te vra, na wat kyk ons? Fokus ons op die herder, of fokus ons op dit wat ons wakker hou, op dit wat ons bang maak? En dan in vers 2 sê hy vir ons, na waters waar rus is, lei hy my heen. Nou die oorspronklike videoetjie wat ek nou gesien het, wat my gelei het na hierdie woord toe, was die vrou wat gesê het, skape is verskriklik bang vir vinnig vloeiende water. Ek het dit nie geweet nie, dit is vir my iets nuuts gewees om te leer. Hulle is verskriklik bang vir water wat te vinnig vloei. Hulle slaan heeltemal paniek bevange, en een van die artikels wat ek gelees het sê, hulle sal letterlik doodgaan van die dors, as wat hulle uit hierdie vinnige stroom uitdrink. Dis vir hulle te oorweldigend. Die herder moet fisies gaan en vir hulle 'n stil stroompie eenkant toe lei met klippe of 'n poel soek, waar hulle kan water drink. En die stroom is vir my so goeie vergelyking na ons lewens, dag vir dag, waar mens besig raak.
Jy het te veel dinge wat aangaan, is hierdie wat moet gebeur, en hierdie wat moet gebeur, en ons moet nog hierby uitkom. En hoe mens heeltemal paniekbevange raak, jy raak so oorweldig, en ons is so daai rus nodig, wat ons net by die Here kan vind, wat jy net gaan kry, as jy by hom gaan sit, en by hom stil raak. Anders gaan die stroom jou oorweldig, die water gaan te vinnig wees vir jou. En dan vers 3 sê hy vir ons, hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. En hierdie in vers 4 ken ons ook baie goed. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en die staf vertroos my. Nou die staf, weet ons almal is daai staf wat as jy op die kinderbybelprentjies sien, is altyd die staf met die gebuigde punt, weet wat die Here vir sê, kom bietjie daar weg, jy gaan verkeerde kant toe. En dan die stok, het wat my opvallend was van die stok, is baie keer sien ons dit as 'n vorm van dissipline. As mens dink, weet, die Here dissiplineer jou, en ja, daar's baie keer wat jy bietjie afdwaal, maar in hierdie spesifieke een, die stok vertroos my. Die stok is gebruik om die roofdiere af te veg. Die herder het die stok gebruik teen die vyande. Die stok was bedoel vir die vyand, om hom af te veg. En dan kan ons dis wat hy sê, hy vertroos my. Dit vertroos my om te weet, die Here veg my battles vir my. Hy is daar om my te beskerm teen die aanvalle van die vyand. Dit wat ek dalk nie kan sien nie, dit waarvan ek dalk nie eers bewus is nie. En in vers 5, voel dit vir my so half asof die Psalm weggaan van die herder en die skaap vergelyking af. Dit is so half, is nie heeltyd die herder en die skaap, en dan gaan hy verander en hy sê, U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie en my beker loop oor. Maar die hele vers is geskryf uit 'n herder en 'n skaap se verhouding uit. En as mens nou gaan oplees oor hierdie vers spesifiek, uit 'n herder en 'n skaap verhouding uit, is dit nie 'n fisiese tafel wat gedek word nie. Die tafel verwys na 'n area van veiding, wat die herder vir die skape voorberei het. So dis nie 'n fisiese tafel wat gedek word nie. Die herder het 'n tafel vir die skape gaan voorberei, 'n area wat hy gaan besoek het. So hy het eers voordat hy die skape naby gevat het, het hy gegaan en hy het hierdie veidingsarea gaan deursoek. Hy het gaan kyk, is daar enige gevare, is daar enige plante wat giftig is vir my skape? Kan ek dit uithaal of moet ek my skape op 'n ander pad lei? Is die waterplekke vir die skape waar hulle kan water kry? Is daar genoeg veiding vir al my skape? Dis die tafel wat hy gaan voorberei het vir sy skape. En dit was my verskriklik, ek sê vir my selgroep hierdie week, weet nie of dit net ek was wat dit nie geweet het nie, maar ek het nie besef die tafel waarvan hy daar praat is nie 'n fisiese tafel nie. Hy gaan berei ons grond voor. Hy maak seker ons het genoeg kos in die dag van môre. Hy maak seker hy kan vir ons water gee. Hy maak seker ons kan rus daar waartoe hy ons vat. En wat my opvallend was, toe ek nou voor die tyd hieroor gebid het, dit staan nog glad nie hier nie, maar toe die Here net vir my gewys, baie keer is ons so haastig om by die dag van môre uit te kom. Ons is so haastig om uit te kom vir wat ons dink die Here beplan en wat ons wil hê, en ons wil hê die toekoms moet gebeur en ons het hierdie planne. Maar ons besef nie die Here is dalk nog besig om ons tafel voor te berei. Hy is dalk nog besig om die veiding skoon te maak. Hy is nog dalk besig om seker te maak die lokvalle, die giftige plante word verwyder. En as ons te haastig is om by hierdie veiding uit te kom, gaan ons die giftige plante, want 'n skaapie eet ook alles, wil alles probeer en alles sien wat daar is om te sien. En dan gaan ons daai giftige plant raak byt, want ons het die kans gegee dat hy vir ons die tafel voorberei nie. En ek self is baie keer haastig in my lewe. Ek wil vinnig uitkom en ek kan nie dink hoekom ek nou in hierdie tyd moet wees en is so lank en mens raak frustreerd, maar die Here is besig om dit vir ons voor te berei. En dan gaan die vers aan en hy sê hy gee olie vir ons hoof. En baie keer word hierdie ook nou vergelyk na salwingsolie en so, maar as jy nou in die skape se aspek gaan kyk, het hulle daar's iets soos as baie parasiete en goedjies wat in die skape wat op hulle sit en wat die boere, hier's nou so 2 boere, ek kyk nou vir Henny en Shaal, hierso wat dalk nou vir my iets anders, maar dit as ek nou gaan oplees hier daaroor, is 'n neuswurm, is een van die peste wat verskriklik erg was daai tyd. Nou dit, ek gaan nou vir julle lees, dis nou bietjie dalk, ek voel julle moet al die inligting hê. So, dis 'n algemene en lastige parasiet by skape wat veroorsaak word deur 'n vlieg wat larwes in die neusgate van die skape gaan lê. En dan dit kan nou klomp, dan word hy nou al hoe groter, hy word nou 'n wurmpie, hy irriteer daai skaap so verskriklik. Die skaap krap teen alles, hy rol in die grond.
Hy word so geïrriteerd en aggressief eintlik. Het jy nog gedink as jy 'n muskietbyt ergens het wat jy nie kan krap nie? Mense raak naderhand geïrriteerd met daai ding. Nou hierdie skape, nou moet jy dink, dis op hulle gesig, dis waar hulle moet eet. En daar is 'n boek deur Philip Keller wat hy sê, A Shepherd's Look at Psalm 23. En hy vergelyk hierdie peste in ons eie lewens na daai klein irritasies. Weet, ietsie wat jy klein bietjie aanstoot iewers geneem het, en jy voed daai ding, en jy gee hom plek, en hy word al hoe groter, en naderhand is dit hierdie ding in jou hart, wat jy so geïrriteerd en ontsteld is met iemand anders dalk, of met 'n situasie, omdat ons toegelaat het dat daar aanstoot in ons lewens kom. En ek dink dit is so gepas, wat pastoor gesê het oor die vergifnis, waar ons iewers baie keer dalk 'n wurmpie toelaat, of 'n larwe toelaat, om plek te vat. En nou hierdie olie was spesifiek gebruik, daai tyd het hulle die olie oor die hoof van die skaap gegooi, sodat daai peste nie kan inkom nie, sodat dit nie kan kom eiertjies lê nie. En dis ook 'n ding wat nie net een keer gebeur het nie. Dis iets wat die herder moes konstant die olie niet oor die skape se koppe gooi. Jy gaan nie nou een keer en dan 3 maande later weer nie. Dis 'n ding wat gereeld moet gebeur. En so is dit so van pas vir my om te weet, jy kan nie net een keer by die Here gaan sit nie. Een keer 'n maand tyd maak vir die Here nie. Ons het daagliks nuwe olie by die Here nodig. Ons het daagliks nodig om by hom te gaan sit en 'n nuwe woord te kry vandag, om by hom te gaan sit en ons eie harte te deursoek en seker te maak, is daar enige peste wat dalk daar is, waarvan ons dalk nog nie bewus is nie, maar wat uitgewis moet word voordat dit 'n larwe word, voordat dit 'n wurmpie word. Ja, dit was my so opvallend. Ons baie keer wat ons plek gee vir aanstoot, wat ons plek gee vir iets wat eintlik nie so erg is nie. As daai vliegie die eiertjie is nie so erg nie, hy's so klein, jy kan hom nie eers sien nie. Maar as hy nie daar hanteer word nie, word dit 'n groter ding. En dit word iets wat plek vat in jou hart en later probleem word. En dit kom neem weg dit kom steel by jou, nie by die ander persoon nie. Die ander persoon weet nie eers jy's kwaad vir hulle nie, maar dit kom steel by jou. Dit kom steel by jou roeping wat die Here jou voorgeroep het, wat die Here plan het vir jou lewe, omdat jy aanstoot het in jou hart. Mis jy dit baie keer. En so wil ek julle aanmoedig om vandag ook, soos pastoor gesê het, regtig by die Here te sit en te vra, Here, deursoek my hart. En wat hy Spreuke 30 sê, daai eerste stukkie, moet ek net vind hierso, empty out of my heart everything that is false, every lie and crooked thing. Dat ons regtig by die Here gaan sit vandag en net sê, Here, deursoek my hart, wys my, waar is daar dalk iets wat ek toegelaat het, wat nie daar moet wees nie, waar die olie dalk bietjie te laat oorgegooi was, Here, en help my om dit uit te kry, voordat dit groei, voordat dit 'n larwe word. En dan, as mens nou terugkyk in die hele Psalm, en net fokus op die herder se awesome, ek kan nou nie Afrikaanse woord dink nie, hoe hy vir sy skape sorg, hoe hy so versorgd is oor hulle, dat hy daar opoffer om te gaan voorberei, dat hy spesiaal uit sy pad uit gaan om groen weivelde te soek vir hom, dat hy spesiaal uit sy pad uit gaan om rustige watervelle te soek, uit sy pad uit gaan om ontslae te raak van die giftige goed, van die vyande. En dan kan ons waarlik net vers 6 verstaan wat sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Want met 'n herder wat so mooi na ons kyk, kan ons nie anders as om dit te getuig nie. Goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Here, dankie dat ons vandag, op hierdie dag van vandag, op die opstandingssondag, net kan getuig van u goedheid en u guns in ons lewens, Here. Here, ek kom bid dat u ons elkeen se harte sal kom deursoek, Here. Heilige Gees, dat u ons sal lei om te vergewe daar waar ons toegelaat het dat die vyand 'n houvas kry in ons harte, Here. Here, ons kom loof en ons kom prys u net dat u ons herder is. Ons staan in verwondering vir dit wat u vir ons doen elke dag, Here. Daar waar ons baie keer baie dinge as vanselfsprekend ervaar, Here. Ons kom sê dankie daarvoor, Here. Dankie dat u ten spyte van ons ongehoorsaamheid, Here, ons nog steeds lei daar waar ons moet gaan, Here. Dat u alles ten goeie mee laat werk vir ons, Here. U het net goed vir ons bedoel, Here, en u wil net die beste hê vir ons. En baie keer dwaal ons so af so skapies, Here, en dankie dat u steeds by ons bly. Dankie dat u ons terughak met die staf.
en vir ons die regte pad wys, Here. Dankie dat U die grondgebied vir ons gaan voorberei, Here. Dat ons veilig daar kan lê en kan slaap en kan rus vind in U teenwoordigheid, Here, en weet U is die een wat ons beskerm. U is die een wat ons beskerm teen ons teestanders, Here. Daar waar die vyand en die roofdiere baie keer so afkyk op ons en dophou waar hulle geleentheid kan kry, Here, weet ons U is ons herder waar ons staan om ons te beskerm. Dat ons rus in U kan vind vandag, Here. En ons loof en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen.